Welkom bij Zinzile Life, waar ons jullie toerusting gee om een gelukkiger, gezonder jy te wees. Ek is Dr. Henriette Smith en die onderwerp vandag is die kracht van die opstel van grense, hoe om limiete vast te stel jou leven kan verander. Wil jy meer tyd maak vir die belangrike dinge in jou leven? Voel jy dat jy dikwels in die besonderhede verdwaal? As jy gezonde perke kan stel, sal jy beheer oor jou leven terugkry. Sommige voordele hiervan kan insluit. Die leven is eenvoudiger, meer hanteerbaar en dus meer stressvry. Jy kan jou doelwitte bereik. As jy jou tyd waardeer en wys dat jy prioriteite het, sal ander jou tyd ook as waardevol sien. Jy word meer effektief in byna alles wat jy doen. Jy word meer selfversekerd. Jy bestuur konflik beter. Jy herwin jou energievlakke deur nie aktiwiteite aan te pak en toksiese mense toe te laat om jou energie te dreineer nie. Jy het minder, maar gesonder verhoudings. Jy het baie beter tydsbestuur deur te besluit wat belangrik is in jou leven en wat om te prioritiseer. Eerder as om te fokus op die leven se trivia of meer af te byt as wat jy kan kou, lees aan vir 'n paar wenke oor die opstel van grense wat vir jou werk. Ondersoek jou routine. Om hierdie proces van grensinstelling te begin, kyk na jou dagelikse routine. Wat vat die meeste van jou tyd? Probeer om die plekke waar jy oorlaai voel te identifiseer. Miskien is dit te veel televisie kyk, te veel tyd op Facebook of Twitter spandeer, of die skryf van te veel blogs of nuusbriewe. Miskien is jy net aan jou selfoon vasgeplak. Bereken hoeveel ure jy aan sulke aktiwiteite spandeer en sny die tyd wat jy daarop spandeer. Probeer dan om 'n sekere hoeveelheid tyd aan elkeen van die aktiwiteite toe te ken. Gee miskien vir jouself 'n uur vir jou e-pos in plaas van 2. Skryf elke dag neer presies hoeveel tyd jy spandeer het. Na 'n week, kyk na jou getalle. Het jy beter gedoen as voordat jy jou tyd begin dophou het? Meer belangrik, het jy gevoel dat jy meer tyd gehad het vir wat jy regtig wou doen? Moenie probeer om alles dadelik te hanteer nie. Adresseer elke item individueel en jy sal geleidelike verandering in jou routine sien. Identifiseer noodsaaklike take. Sodra jy begin om perke op jou aktiwiteite te stel, sal jy verder kan vereenvoudig deur die noodsaaklike stappe te hou en die onbelangrikes te verminder. Die noodsaaklikhede kan wees om jou kas te organiseer, jou leeswerk in te haal of jou chequeboek te balanseer. Bepaal jou waardes en doelwitte. Die noodsaaklikhede sal daarvan afhang. Wat jy ook al kies, behoort 'n groot verskil in jou lewe te maak. As jy byvoorbeeld 'n goeie atleet wil wees, sal jy die tyd maak om op sekere dae gedurende die week te oefen. As jy nie op daardie dae al jou e-posse kan lees nie, is dit ok. Dit is buitendien nie jou eerste prioriteit vir die dag nie. Jy kan dalk 'n lys maak van dinge om te doen. Dan kan jy jou prioriteite stel. Byvoorbeeld, jy kan uitstel om jy kombuisrakke skoon te maak en eerste jou rekeninge betaal. Wees bewus van jou energievlakte. Jy mag dalk beplan om jou hele huis op 'n dag skoon te maak of die kinders te vat om rugby te gaan kyk en jou planne onmoontlik vind omdat jy nie soveel energie het nie. Ken jou beperkings en werk binne die grense vir groter sukses. Begroting. Net soos jy jou persoonlike perke wil ken, moet jy ook jou finansiële perke ken. Maak 'n poging om jou uitgawes met jou doelwitte en waardes in lyn te bring. Byvoorbeeld, as een van jou waardes kennis is, kan jy kies om 'n boek eerder as 'n nuwe uitrusting te koop. Uiteindelik, as jy meer ure in jou dag soek, is hierdie wenke 'n goeie plek om te begin. Probeer sommige van die voorstelle hierbo en jy sal begin om grense wat vir jou werk te stel. Deur dit te doen, kan jy jou lewe vereenvoudig en die meeste van werk en ontspanningstye maak. Die beste van alles, jy kan vandag begin.